Goeiedag, Raad. Ach, ons gaan nou nie vandag veel meer doen nie. Ons gaan net nog van hierdie vergelykingsvoorbeelde vir jou wys en net vir jou nog goedertjies verduidelik. Ok, so die vraag by 'n vergelyking is nog steeds los op vir x, wat vir jou in Afrikaans beteken, hier's 'n linkerkant en 'n regterkant, van 'n is gelyk aan in die middel, en die vraag los op vir x beteken, kry vir x alleen. Nou, gisterse voorbeelde was x deel van die linkerkant. Ons het x aan die linkerkant gehou en die getalletjies na die regterkant toe ver ander deur op te tel of af te trek. Goed, so nou gaan ons sien, maar partykeer is die x aan die regterkant. Dit maak nie saak nie. Jy kan die x aan die regterkant ook los en die minus 8 probeer wegvat aan die regterkant, dat net x oorbly. Goed, so wat gebeur is, ek weet ek wil 'n minus 8 wegvat. So om die minus 8 weg te vat, gaan ek hierdie kant 8 bytel. Min 8 plus 8 is 'n niks. Ek kan nie net rechts iets doen nie, ek moet ook links, so ek tel 8 aan die rechterkant by, tel 8 aan die linkerkant by, nou is die skaal weer eweredig. Nou 4 plus 8 is 12 en daar gaan rotjie is niks, so 2x gelyk aan 12 het oorgebly. Nou kan ek weer x alleen kry, 2x beteken 2 maal x. So, omdat die koëffisiënt van x 2 is, gaan ek die kant die omgekeerde doen van maal, en het is deel, en die kant deel ek met 2. So, die x antwoord is 6. So, kan jy sien, ons hoef nie altyd die x in die linkerkant te hou nie, aan die rechterkant is ook reg. Goed, kom ons kyk gaan na gisterse som, wat ek gesê, ons sal vandag weer vir julle wys, die alternatieve manier, hoe om x uit te werk. Sê nou maar, ek het 2 min x gelyk aan 20 en jy wil vir x alleen kry, het ons gister die 2 ontslaag geraak van en toe gedeel met 'n minus 1. Maar sê nou maar, ek sien hierdie is 'n negatief x. Dan beteken dit eintlik, ek sal baie graag eerder die negatief x aan die regterkant wil skryf. Dan weet ek hy is positief. Goed, so as ek hom aan die regterkant wil bytel om hom ontslaag te raak aan die kant, moet ek die 20 weer aan die kant wegvat. So om hulle al twee weg te vat, beteken die minus x, gaan ek die x bytel, wat ek een kant doen, doen ek aan die ander kant. Die 20 wil ek wegvat aan die kant, so ek trek weer 20 af aan die rechterkant, en dan trek ek ook 20 af aan die linkerkant. So ons gaan net wat ever ons aan die linkerkant en die rechterkant doen, maak het seker hy balanceer altyd uit. Die min x en die x plus x is 'n niks. Hier is die 20 en die min 20 en niks. So baie lekker, sien ons nou, x het alleen aan die rechterkant oorgebly. En aan hierdie kant die 2 en die min 20. En 2 min 20 is min 18. En dit was die antwoord van gisterse som ook. So jy kan kies of jy die x aan die kant wil los en net wil deel met die min 1 op die ouend, of wil jy die minus x na die ander kant toe vat, en ek tel hom net by aan al twee kante, om hom te kan verskuif na die regterkant toe. Raak nog 'n paar bietjie moeiliker somme, dat ons bietjie hulle kan oefen. Hierso is nou weer 'n negatiewe getal, voor die x, maar hy is in elk geval aan die regterkant ook, so jy kan besluit, of wil jy daai 3x daai kant toe vat, of gaan jy net deel met die getalletjie voor x. Ek gaan daai tweede metode volg. So ons sien, ek wil vir x alleen kry. So om x alleen te kry, sien ek, hier's 'n minus 6 saam met hom, ek wil nie 'n minus 6 hê nie, so ek tel 'n 6 aan die kant by, en ek tel 'n 6 aan daai kant by. Die minus 6 en die plus 6 is 'n niks, en 3 plus 6 is 'n 9. Nou sien ek, hierdie is een term met 'n x, so ek sien dit is minus 3 maal met 'n x, die omgekeerde van maal is 'n deel, en om dit 'n vergelyking is, doen ek dan al twee kante, en 9 gedeel deur minus 3 is 'n minus 3. So, onthou, die metode, daar is meer as een term, so die term met die x wil ek alleen hê. Die term sonder die x gaan ek van ontslaa raak. As ek hom ontslaa geraak het, kan ek dan die koëffisiënt wegdeel en net die x alleen. Right, dan die laaste enetjie is enetjie bietjie met 'n breek, maar hierdie breek lyk bietjie anders as gistersinne. Hierso staan, 3 is gelyk aan 3 op 'n 4, 3 kwart x, min 2. Goed, so weer eens, daar is meer as een term, daar is die term met die x, so ek wil daai term alleen hê, ek moet ontslaa raak van die minus 2. Om ontslaa te raak van die minus 2,
gaan ek aan al twee kante 2 bytel, dan raak ek ontslaaf van die 2. So die minus 2 en die plus 2 trek van mekaar af, en hierdie kant kry ek 3 plus 2 is 1. Hierdie 3 kwart x, lyk het echter vir my op hierdie stadium baie vreemd. Hoe kan ek nou maak om ontslaaf te raak van die 3 kwart? Ek gaan eers hierdie x skryf ook as 'n breuk, sodat ek, as ek hierdie 3 kwart wil weggee, kan maal met die x. Nou, x is eintlik mos x op 1. So, 3 kwart x beteken 3 kwart maal x op 1. So, 'n 3 kwart x beteken eintlik dat die x maar net bo by die teller gaan staan. So, dit is eintlik 'n 3 kwart is 'n 3x op 4. So, jy kan regtig hierdie twee stappe skip. So, jy kan dadelijk weet, 'n 3 kwart x, omdat x dan gemaal word met 3 kwart, kan jy hom bo by die teller skryf. So, skip hierdie twee stappe. Nou kan ek baie lekker x alleen kry. Ek sien hier soos 'n deelsom en 'n maalsom. Om die 4 weg te kry, maal ek aan al twee kante met 'n 4, want dis die omgekeerde van deel. So die 4 en die 4, wat op 'n 1 is, kanselleer uit, en hierdie kant bly daaroor 'n 20. Om nou vir x alleen te kry, is vrek maklik, want 3x beteken 3 maal x, ek deel albei kante met 'n 3, en 20 op 'n 3 kan ek vereenvoudig, 3 gaan in 20 in 6 keer, en dan bly daar 2 oor. So daar so is nou vir jou 'n lekker mooi voorbeeld met 'n breuk ook. Ok, ek hoop jy werk mooi aan die vergelykings, is vrek belangrike werk, so werk sorgvuldig en merk mooi.